Die Buster Footpad, oftewel die Lapa Minnikpas, is geleë in die suidelike Drakensberge buite Elliot in die Noordoos-Kaap. Ek het die pad saam met Elsa Rood gaan ry. Sy het hierlangs groot geword, so ken die area, bekend as die Kapaailand, goed. Dit was laat somer, so die bergveld was nog groen hier en daar. Ons het die pas van die noorde, van die Mountain Shadows en Telse kant af uitgery. Wanneer die eerst bo is teen die hoogte van 2240 meter bo seespiegel, val die landskap skielik weg onder jou. Jy ry nou reg teen die skerp af met 'n paar skerp steil draaie. Dit is definitief 'n pas wat jy met 'n bakkie moet aandurf en verkieslik as het droog is en na reën sal dit moeilikheid sou wees. Die pas is ook gereeld gesluit gedurende die winter wanneer het sneeuw hier rond. So in die ry het ek en Tannie Elsa maar die videokamera werk gedeel. Sy was kameraski, maar 'n goeie navigator en lekker geselskap. Daar is een paar dinge om vooruit te kyk op die Buster Footpad, soos die gedenkteken op die toppunt, ou mirasies, seker van padbouwers of stukwerkers, bergpatruise, wollerige donkies, veeposte, bergvoeltjies soos hierdie langtoon klipluister en 'n karavaan wat al beter dae gesien het. Laar af in die hange raak het pad eindelijk net erger, met slote en groot klippe net waar jy kyk. Stop gerust by hierdie mooi kraans onder in die vallei. Hier draai soms Kaapse aasvoels rond en as ook 'n broeipaar witkruis arende in die area. Daar is 'n piknik en braaiplek waar die pad weer gelyk begin word. Voor jy terug ry teerpad toe by Kokadrift, kyk of jy Gatberg noordwes van jou gewaar.